Markus 10 verse 45 tot 52. Jesus genees die blinde man net daar buitekant Jericho. 'n Man wat roep en skree na Jesus, na hulp. Mense maak hom eers stil. Mense belet hom om so te raas, maar Jesus hoor hom. En ek wil by daardie man aansluit. Ek wil vir jou ook vra vandag, wil jy nie ook uitroep soos daardie man: Jesus, seun van Dawid, ontferm U tog oor my. Jesus, ontferm U tog oor my. Maak nie saak waar ons is op hierdie oomblik nie. Ons almal het Christus nodig. Ons almal het sy ontferming nodig. Kom ons roep dit uit na hom vandag. Kom ons sê vir hom: Here, sonder U is ek niks. Sonder U het ek niks. Sonder U kan ek nie leef nie, want U is die bron van my lewe. Kom ons gee ons lewe vandag opnuut weer in die hande van Christus en vra: Here Jesus, ontferm U tog oor my.